Alright. Voor ons begin, kan ek sommer die hele Malawi span net hier opkry? Nou. Ons vertrek volgende week Malawi toe en die Here het 'n paar jaar terug my begin praat oor Malawi. So 10 jaar of iets. En van toe af gaan ons Malawi toe. Ons het so plus minus 9 lewende woord gemeentes daar, Living Word Malawi. En die laaste keer wat ons gegaan het daar, ek's altyd nie goed met getalle nie. Frank, hoeveel ouens het laaste keer tot bekering gekom? Toe ons daar was 5000. Nie 5 nie, 5000. OK. Ons het hoeveel nuwe gemeentes geplant laaste keer? Kyk, jy's 'n ingenieur, jy onthou seker goed, 4. OK. So dat 4 nuwe gemeentes opgestaan. Ons trek so, ek dink ons trek nou presies op 9 gemeentes. Hierdie gaan die grootste Malawi uitreik ooit wees. Ons adverteer op die radio die eerste keer en ons het oral in die dorpies as ons vir daai te sê sit 'n advertensiebord op en skryf hy Pastor JC is coming of sweetie, vir ons plak hulle dit op 'n boom. Die keer sê ons sal 'n bietjie help om dit. Het Angelique hele ding ontwerp van wat ons voel die Here wil doen, die fisiese genesings, blindes wat sien, dowes wat hoor, demone wat manifesteer en mense wat tot bekering kom. Ons vat ons stage wat ons gebou het so 'n paar weke terug gaan saam en hy het die kapasiteit om dit so tussen 5 en 10000 ouens om te bedien. Ek vertrou die Here vir 'n massiewe skuif in Malawi. OK. Hoekom Malawi? Hoekom nie Zambië nie? Zambië is oor 'n paar maande. Swak voorbeeld. Hoekom nie Tansanië nie? OK, ons is ook genooi aan Tansanië toe. So ek hoekom Malawi? 'n Paar jaar terug toe ek my eerste keer het die Here bonatuurlik met 'n chief voor my deur opgedaag en toe sê die Here vir my gee vir hom werk. Dis vir hom werk gegee. En vra vir hom van waar kom hy en hy sê toe vir my die noorde van Malawi. En net daar toe wil hy my praat. Toe sê die Here vir my, ek wil hê jy moet verantwoordelikheid vat vir Malawi. Op daai stadium het die moslems elke 8 km 'n moskee begin bou en hulle het regtig die hele area begin oorvat. En uit al die crusades wat ons sal daar doen in ons hele area is daar geen moskee nie. Hoor gou mooi. Ons het grondgebied gevat. As jy in ons area inry, die noordelike area, is daar geen moskee nie. En ek onthou tye die bietjie moslems wat daar was, het ek een oggend die voorreg gehad om in hulle village in te stap. En almal het hulle mooi hoedjies op en daar's 'n dowe girl. En ek onthou hoe die goed uit haar ore uitgeloop het, so ek weet die wat nog nie ontbyt gehad het nie. Tot seker, wat is die mooi woord vir dit? Etter. Infeksie. Groen en geel goed. En ek sal nooit vergeet nie, ek het so, was 'n gultjie saam met my gewees en ek gee haar die geleentheid om te bedien, jees maar 'n bad vir haar nie. Kyk, dis daai ouens lyk so maar aggressief en ek sê toe vir hulle, maar sien nie siek mense nie, dit maak dit net baie makliker. Hulle bring toe hierdie girl wat doof is en al twee haar ore en die goed loop uit haar ore uit. En ek sê vir hulle, okay, ons gaan 'n ou toets doen. Ek wil vir julle wys, my God is 'n werklikheid, Jesus. Die koning van koning, die heersers bo almal. En ek sê vir hulle, bring haar. Sit ons hande op haar ore en die volgende oomblik toe pop die een oor oop, toe pop die ander oor oop en die Here genees dit voor hulle oë. En dis die vinnigste wat daai hoedjies afkom. Net daar neem hulle Jesus aan. Dit was die laaste village in ons area. En nou is hulle gered. Nou dien hulle Jesus. Ah, hoe cool is dit nie? Kyk, ons hier is die span wat saam gaan. En ek glo regtig ons gaan, ek dink ons is 'n bietjie min vir wat ons daar gaan beleef. Die vorige keer was ons 21 en ons het plus minus so, jy het so 2,500 ouens so ontbedien. Per span. Nou, 2,500 is baie. Hulle het plus minus vir so 500 siekes ontgebid per span. Frank het 'n span gevat en ek het 'n span gevat. En ons het letterlik tot in die oggendure bedien. So ek wil graag hê wat wil ek hê met vanoggend doen is, okay, wie ook al vir jou uitstaan hierso, maak jy oë toe. Sê Here Jesus, vir wie moet ek bid die hele week? Vir wie moet ek bid terwyl hulle in Malawi is? Kyk op. Wie staan uit vir jou? Kyk.
Kyk, het elkeen iemand wat uitstaan? Wys na die persoon toe wie uitstaan vir jou. Point hom. Kyk, almal moet nie na my wys nie. Ek's okay. Okay, wys. Kry iemand by die Here. Wys na hulle toe. Okay. Wat ek wil hê is die hele, onthou ons vertrek nou eers volgende week in Sondag, nê, wanneer die hele kerk het. Die hele week bid vir hulle. Dis ongelooflik demonies. Die songomas hou nie van ons nie. Inteendeel, in die begin het hulle my probeer vergiftig die eerste paar keer wat ek daar kom. Dan sê die chief my, they were trying to poison you, but they couldn't come close to you. So they don't understand who you are, whatever. Nou gaan my Engels weer. Maar, ouens, hulle gaan in 'n battle instap. Ok? En ek wil graag hê dat julle sal toemaak in die gees. Is dit ok? Ok. So ons gaan vir hulle bid en hulle uitstuur. En dan gaan, dan vertrouw ons die Here vir nog so 10 kerke. Ek denk jy, dis te bad nie. Ja, kan ons nog 10 vat? Ja. Ek het al gedink, kyk, die moslims het soveel effort gemaak om moskeeërs te bou. Ek het gedink om hulle te begin terugkoop. En vir hulle sê, jy dit so well, can I buy it from you? En dan sit ons het 'n kruisie op en dan begin ons 'n kerk daar. Want elke 8 kilometer is al klaar 1. Ja. Wat denk julle? Ja. Ja. Ek denk dis 'n goeie idee. Kom ons bid vir hulle. Steek julle hande uit en, excuse, die Here wil nie dit doen nie. Hy wil dit doen. So wie die Here ook al vir jou gewys het, kom staan by hulle. Staan op, staan by hulle, staan julle onder. Staan onder. Die wat nie iemand het nie, kry iemand. Staan by hulle, lê hande op hulle. Ok, daar is toch 5 of 10 rondom iemand. Waar is Chris? Chris, waar is jy? Kom, staan hier voor. Hoekom nie? Kyk. Lê hande op hulle. Kyk, is nou baie mense hier voor, so die res van hulle steek het julle hande uit na hulle toe. Ek was nooit goed met wiskunde nie, ekskuus. Kom ons bid, Here Jesus, dankie dat U net elke persoon het nou toemaak in die gees. Here, dankie vir elke persoon wat U vir my wys. Here, en ek gee my woord dat ek vir hulle sal bid, Here. Dat ek hulle sal vir hulle bid, hulle sal toemaak in die gees. Here, maak my in die middel van die aand wakker as ek moet bid, Here. Dag en nag sal ek intree tot hulle veilig terug is. Kom ons almal bid saam, ons sê, Here Jesus, ons vertrou U vir siele. Vir baie siele. Vir nog 10 kerke. In Jesus naam. Nuwe grondgebied. Here, kom word die koning van Malawi. En ons wil deel wees van die oorlog. In Jesus naam. Amen. Kyk, julle kan sit. Ek moet preek seker. So gaan sit asseblief voor. Kyk, jy span. Baie geluk, julle is uitgestuur, gaan sit. My boodskap vanoggend, wat Here, wanneer Here, wie is U, Here? Dis my opskrif. Wat bedoel ek by dit? Ek glo dat die Here is almagtig. Amen. Ek glo dat die Here in 'n moment dinge kan regkry in ons land. Amen. Jy het beter saam my stem. As iemand die langs jou saam stem, die soen hom. Gee hom 'n broerlike kus, is Bybels. Okay. Ek glo dit nie, ek het dit gesien. Ek sit voor oggend hier in ons worship net en in 'n moment met my oë toe, voel ek net die Here wys vir my prentjie en hy wys vir my die hemel. Okay, nou, en ek sien hierdie weermag van engele, maar ek sien hulle is frustreerd. En just bear with me, ek sien of jy sê, hoekom ek het sê. Ek sien hulle is reg om te beweeg, maar die kinders van die Here staan nie in gesag nie, so die hemel release nie. Hoor gou mooi, die kinders van die Here is die wat in gesag staan, voor die Here staan en uit daai plek uit beweeg die weermag. Maak dit sin? Ek sien letterlik, die Here wil goed skuif, beweeg en plek bring, maar ons is nie in plek nie.
Maak dit sin vir jou, kar? Blaai gou vir nou hierdie stuk toe. Jakobus 5, dis nie daar op die bord nie, ek het sommer baie gesit volgend. Jakobus 5, 17 en 18. Elia was 'n mens net soos ons. En hy het ernstig gebid dat dit nie moes reën nie. En dit het op die aarde 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. Hoor gou mooi, hy het wat gedoen? Ernstige? En hy het weer gebid. En die hemel het reën gegee en die aarde het sy vrug laat uitspruit. Halleluja. Okay, kerk, hier is die realiteit. Ons het 'n klomp woorde deur my kop gaan wat ek nie mag sê nie. Nie in die oggenddiens nie, ek sal dit in die aanddiens sê. Ek dink baie keer gaan dit soos dit gaan, omdat gelowiges nie hulle plek inneem nie. Maak dit sin vir jou? Hier is my punt, is dit die ongelowige se verantwoordelikheid om goed in die geestriehelm te skuif, dat die land weer in plek kom? Nee. Gaan die Here by hom kom en sê, Pietie, jy in die kroeg, stuur dat jy bid, dinge moet skuif. Of gaan hy met die gelowiges praat en sê, my kinders, dis tyd om te beweeg, dis tyd om in te druk, dis tyd om my te soek, my weermag staan reg om julle te back. Kerk? Daar's 3 vrae wat jy moet antwoord. Jy moet sê, eerste, ek glo die Here wil partykeer 'n beweeg van sy gees bring. Partykeer lag ek lag nie vir ouens nie, maar dan bid hulle en sê hulle, Here, ons vertrou U vir herlewing. Eendag, iewers. Kan jy nou noem hulle 'n klomp goed? Wat sou herlewings was te al? Wat sal hy snaakse name? Toronto. Here, Toronto weer. Toronto, laat het kom. Of whatever. Wat sê aan een? Ja, Azusa. Het klink soos 'n bakkie wat ek nie wil ry nie, maar... Hoor gaan mooi. Hou op bid vir al hierdie goed. Die herlewing is nou. Dis hier. Dis jy. Kom net in lyn. Ek bid nie vir herlewing nie. Ek sê, Here, ek is die herlewing. Amen. Kyk. Hy los 'n paar weke deel die Here ding met my. Hy sê vir my seun, waar jy ook al preek en waar jy ook al bedien, voor jy begin, bid vir almal se pyn om weg te gaan, dat hy beter kan luister. Ek het nou nie vanoggend gedoen nie. Hy sê, jy gaan 'n spesiale gifting is. Jy by plek instap en jy release my presence, gaan die eerste ding wat gaan is pyn. En dan kan hulle makliker luister. So vanaf waar kom, gaan ek eerst bid vir pyn. Hy sê, okay, weet pyn, steek jou hand op, dankie Here, release, nou kan jy luister, is weg. Jou rug is gesond, jy is okay. Okay. Ek bid nie vir 'n herlewing nie. Ek glo jy is die herlewing. Amen. Nou kom ek in Malawi. Here, herlewing soos in 1620. Laat dit kom. Nee, Here, ek is die herlewing. Wat doen ons? Okay, Elia was 'n mens net soos sê ek. Hy het ernstig gebid. Kyk, kom ek skiep, kom ek gooi. Ek wil jou boot vat en ek wil hom omtyp, nê? En dan wil ek bietjie op hom staan, dat jy voel, o, Here, ek verdrink, help, vanoggend. Kom ons praat bietjie oor ons president. President Jacob Zuma, the man. Ag, die president. So hierdie week, afgelope paar weke, en hy word almal stil en almal is so bleek en dink, wat gaan jy sê? Jy kan in die moeilikheid kom. Ek hou van moeilikheid. Alles geestelike moeilikheid is. Maar nou hierdie gesprek gaan jy in die moeilikheid wees. Ok, paar weke terug, begin die Here my gesels, en ek is kwaad vir die ou, ek hou nie van hom nie, op baie stadium nog, en ek sê, Here, vat hom. Here, man, sort hom uit. Here, ontmoet hom met 'n pes of 'n ding. Nie so vir my lag nie, jy bid dit ook. Wie het ons iets gebid? Wees nou eerlik. Ag, julle skyn heiliges. Hier is.
Kyk gou, die kamera sien my net, hy sien jou nie. Steek net jou hand op as jy al gebid het. Here, vir daai leengees weg van die res van hulle. Okay, wie het al gedink? Wie het al gedink? Steek jou hand op. Ek het al baie gebid. Dan raak en sê ek, Here, ek is soos Elia in Jesus naam. Weet jy wat kom deel die Here met my nê? En hierdie gaan dalk jou kaarte nou heeltemal omkrap oor jou gebed. Die Here kom deel met my. Sê vir my begin bid vir sy beskerming. Hoor gaan mooi. Die Here begin my praat. Hy sê bid vir sy beskerming. Ek sê hoekom Here? Hy sê deur almal se vloeke in die land is hy toegegooi met doringtakke en ek sien soeke doringtakke. Hy sê my gees kan nie by hom uitkom nie. Dis tyd dat jy begin intree vir hom, dat jy begin bid dat die vloeke breek oor hom, dat jy engele in die gees rondom hom plaas, dat jy my lewe oor hom begin bid, dat ek hom kon ontmoet. Hoor gaan mooi. As jy buite die wil van die Here bid en ek wil hê dit moet sin maak vir jou boere, anders kom die helfte van julle weer nie kerk toe vir 'n maand nie met jy squat van jou bek is dik en whatever. Ok, so luister tot ek klaar praat. Ekskuus dat ek het gesê. Hierdie mic is so sensitief, ek dink 'n ding aan sê hy dit. Ons het 'n nuwe headset gekry, so duur een. So ek dink dan ek is so jammer, is die mic se skuld. As ek moes iets sê wat die waarheid is, ons almal se Okay, ek wil vir die realiteit sê. So, as ek hier staan en ek praat nie uit die hart van God uit nie. So, dis al wat ek vir julle moet sien. So hier is die ding, die ou glo in voorvader worship. Hy glo nie kultiese. Hy's oop daaroor. So wat dink jy hang oor hom? Die kultiese. Nou wat doen ons gelowiges? Here slaan hom met 'n pes. Né? Nee? Ja. Here sort. Dink jy die demoniese beweeg as jy dit sê? Dink 'n bietjie kerk. Nee. Want daar's niks van die Here agter jou gebed nie. So die demoniese hang oor hom, so die demoniese beïnvloed hom. Maar wat as jy begin bid, Here, ek breek elke vloek oor hom in Jesus naam. Jy vieslike demoon wat vir my kyk, skuif wat by hom is. Here, ek plaas engele rondom hom. Skielik waarvoor begin hy oopraak? Die Heilige Gees. Skielik is hy in die moeilikheid. Amen. Jy moet anders hieroor dink, kerk. God beweeg nie saam met haat nie, hy beweeg saam met liefde. Bid die liefde van die Here tot hy versuip in dit. Dis mos mooi. Versuip in liefde. Ek gaan 'n paar oproepe hê nou hierdie een. Ek wil net weer sê versuip in liefde. Liefde, love. Die ouens wat dit kyk in Engels en dink ek's van die pad. Love. Okay. Maak dit sin vir jou? Donderdag aand het ons so oor hom geprofeteer. Hy's die geblesde ou in hierdie land op die oomblik. So, eerste toe ons begin bid, sê ek, Here, ek breek elke vloek oor hom in Jesus, want hy kan goed in die gees realm release en dit sal manifesteer by hom. Ek sê, Here, ek release net U presence oor hom nou in Jesus naam. Here, elke vloek sal breek. Ek sê elke vloek sal breek. Dis sien ek hierdie doringtakke wat so verkrummel oor hom. Dis sê ek, Here, omring hom net met U presence nou. Kan jy voel in die gees hoe hulle begin al goed skuif? Okay. Daar's 'n of twee van ons wat ons 'n bietjie te boere mentaliteit het gebring. Here, maar dis ek nie, dis nie wat ons bid nie. Here, ek plaas engele rondom hom in Jesus naam. Here, ek kom bid, seën hom met die keer van die seëninge. Kyk, beweeg God se gees sommer dit? Ja. Daar waar jy die lig aansit, wat gebeur? Die duisternis begin gaan. Ek wil jy moet bid soos nog nooit tevore vir ons president nie, maar bid die keer van die seëninge van die Here oor hom uit. Bid beskerming oor hom uit. Maak hom toe in die gees dat die gees van die Here hom kan ontmoet, want dan sien jy moeilikheid. Maak dit sin? Vervloeking help jou niks nie, want niks gaan beweeg nie. Die demoon luister nie na vervloeking nie. Inteendeel, I love it. Maar hy luister na die lig. Ok, dit was ekstra, niks met die preek uit te waai nie. Dankie JC, is 'n plesier julle. Ek so bly kon jou gebedslewe omkrap. Ok, kom ons begin. So ek glo dat die hemel reg staan om saam met ons te beweeg. Amen. Ek glo dat die hemel die kapasiteit het om enige vorm van duisternis te verwyder.
Maar daar's 'n paar goed wat jy moet regkry. Eerste is wat Here, wat sê U vir my oor die situasie? Amen. Wat sê U vir my? Wie het al agtergekom, jou opinie tel nie regtig by die Here nie. Kan ons 'n paar ons jou koppe knik. Jou opinie gaan nie die Here beweeg nie. Jou hart wat in lyn is met sy hart gaan. Amen. OK. Ja, die Here hoor jou hart. Amen. Maar as dit nie in lyn is met sy hart nie, as dit nie sy wil is nie, gaan dit niks tel nie. Maak dit sin? Kyk, kom ek trek daai terug. As jy nie praat uit 'n plek uit van God se hart en wat hy wil nie, gaan die hemel jou nie back nie. Dit gaan net 'n nice ding wees om te sê. OK, maak dit sin? Ja, so 'n paar ons wat se koppe nou lelik geknik het so. Eerste is jy vra vir die Here, wat sê U hieroor? OK, wat sê U hieroor? Wat sê U oor my huwelik? Wat sê U oor my kinders? Wat sê U oor my werk? OK. So dis die eerste ding. As jy wil hê die hemel moet saam met jou beweeg, moet jy uitvind wat sê die Here. Wat is die tweede ding? Wie weet wat die Here sê? Eerlikheid. Wie is julle pastoor? Hy doen regtig nie goeie werk op die oomblik nie. Tweede is, nou weet jy wat die Here sê. Ek weet wat die Here oor my huwelik sê of ek weet wat die Here oor Malawi sê. Ek weet wat die Here oor wat ook al sê. Jou tweede ding is tydsberekening. Amen. Kom aan kerk, jy moet hierdie snap. Die hemel wil saam met jou beweeg. Tweede is tydsberekening. Is die Here se tyd jou tyd? Gaan die Here beweeg as hy nie wil beweeg nie, as dit nie sy tyd is nie. Nee. So as jy 'n kragtdadige beweeg van die Here wil sien, vind uit wat die Here sê, wat hy wil doen en dan sê hy, "Oké Here, wanneer?" Wanneer? As jy daai twee reg kry, kan die hemel altyd soms jou beweeg. OK. Here, ek het 'n opinie oor my vrou. My opinie maak nie saak nie. Al is dit 'n baie goeie opinie. Armand hou blag. So ek het 'n opinie oor hom. My opinie het nie effek nie. OK. Veral as my opinie dalk uit 'n plek van seer uitkom. Maar wanneer ek die Here se opinie oor haar het, in die regte tyd sê wat hy sê, ontmoet die hemel ons. Maak dit sin? Amen. Ag, Here help hulle. OK. Wie wil hê die hemel moet saam met jou beweeg? Wie wil hê as jy iets bid met daai manifestasie kom saam met dit? Dis jou geheim. Vind uit wat die Here sê en vind uit wanneer hy dit wil doen en dan beweeg jy saam met dit. Maak dit sin kerk, asseblief, asseblief, asseblief. Ek glo die Here wil jou oprig om goed te skuif in die land. OK. Maar when it's out of season, when it's at God's heart, gaan niks beweeg nie. So daar is jou geheim, tap in dit en tap in dit en tap in dit. En. Volgende ding is, weet, die laaste ding by my opskrif is eerste, wat Here, wat sê U? Wanneer Here en wie is U Here? Net daai drie goed. Wie is U Here? Wie het al agtergekom die manifestasie van die Here kan verander? Dankie vir die twee. Ons raak die twee. Partykeer is die Here op 'n plek waar 'n oorlog gebeur. Daar's 'n beweeg van sy gees. Partykeer is daar 'n plek wat hy 'n boodskap wil gee, 'n oorlogsengel, daar's 'n boodskapsengel. Ons ministering, verstaan jy dat die manifestasie van wie hy is kan verander? OK? As jy daai drie goed kan agterkom, kan die hemel soms jou beweeg. Wat weer vir jou lees. Wat Here, wanneer Here en wie is U in die situasie nou Here? Wie is U? Maak dit sin vir jou kerk. Ah, koop dit doen Here. Ek glo die Here wil magtige manne en vroue van God oprig om hierdie ding sommer in jou binnekamer te verstaan. En ek glo die hemel wil die aarde begin skuif deur ons, nie deur iemand anders te nie. Maar jy moet hierdie drie aspekte verstaan. Ek en Frank praat vanoggend, wie was Vrydag rond in Langstraat? Hoe raak dit in Langstraat? Dit raak 'n bietjie stil, nê? Hæ? As kom mense, hulle weet nie wat aangaan in Langstraat nie, maar dit raak stil in Langstraat. Ons is al 'n jaar besig om daar oorlog te hou.
Skielik begin die goed wat doen. Draai. Skielik is Langstraat nie meer Langstraat nie. OK. Skielik is dit nie meer so woes in die gees nie. Dis die eerste keer daar aangekom het, was dit dwelmhandelaars, prostituie, oralste, gaas. Jy kan voel die demonies en nou stap ons daar en die bouncers groet ons. Hallo pastor, vir Frank nou, nie vir my nie. Hallo pastor Frank. OK. Dis nie meer bloed en guts en geweld nie. Hoekom? Ons besef, Here, wie is U? Wanneer, Here? OK. Maak dit sin, ons besef daai drie goed, ons, jy pas dit toe in die geesreal, en jy pas dit toe, en skielik begin goed skuif. Amen, kerk? Okay. Kom, vat jy 'n bietjie deur skrif. Ga van na Joshua toe. Joshua 5. Joshua 5 vanaf vers 12. Eerste is, baie keer is daar seisoensveranderings in ons lewe. Maak dit sin vir jou? Baie keer is daar iets wat jy altyd op 'n sekere manier gedoen het, of iets wat die Here altyd gedoen het, en skielik verander het, en jy verstaan jy, soos Here, wat het verander? Hier het nog altyd gewerk, het werk nie meer nie. Maak dit sin? So met elke seisoensverandering moet jy weer die volgende vraag vir die Here kom vra. Wat is die eerste vraag? Wat, Here? Wat gaan aan? OK. Dan wys die Here vir jou. Wanneer, Here, wanneer is die volgende skuif? Hoe wil U beweeg? Amen. Wie het al agtergekom, jou biceps is nie groot genoeg om die Here arm te druk nie. Jy kan stoei met hom in liefde, maar jy gaan daarin altyd verloor. OK? Laasteen, wie is U, Here? Wie is U in die situasie? Wat wil U doen? So met elke seisoensverandering moet jy daai drie vrae vra. Jy het nie 'n keuse nie om wie wat te beleef die Here se hand. Is die volgende vraag, wie van julle, en asseblief nie hand opsteek nou nie, wie van julle het al gevoel in jou lewe, maar asof die Here stil is? Amen. Het al gevoel, Here, waar is U? Hoor gou vir my, die Here beweeg nie, jy was net ongehoorsaam. Kerk, hierdie mic, hy sê net wat hy wil. Die Here beweeg nie, baie keer was daar iets wat die Here met jou gedeel het hier, en jy het aangegaan. La. En jy sê, Here, ek voel U nie, ek beleef U nie, ek sien U hand, en dan sê die Here, maar ek het ons vir U opdrag gegee. Dan sê jy, Here, ho, ek het vir U opdrag gegee. Beste ding is, stap terug, sê, Here, ek is so jammer, kom ons doen dit. Wie, Here, wanneer, Here, okay, maak dit sin, my drie vrae, en sê, draai jy daai weer in plek kry, dan begin die Here beweeg. So hier so eerste, en die dag nadat hulle van die opbrengs van die land geëet het, het die manna opgehou, sodat die kinders van Israel verder geen manna gehad het nie, maar hulle het geëet van die opbrengs van die land, van Kanaan, in daardie jaar. So eerste wat gebeur, vir jare gooi die Here manna uit die hemel uit. Die volk is gelukkig, elke oggend, mama vat haar bakkie, papa sit in sy tent rustig, wat 'n rustige lewe. Mama gaan tel 'n bietjie manna op, sy sê, papa, hier is ons manna vir die dag, die Here het voorsien. Skielik hou die mannaatjies op. Het al gevoel die manna het so 'n bietjie opgedroog in jou lewe? Die Here het op 'n manier voorsien, skielik is dit soos, oei, Here, waar is hy? Hallo? Is daar iemand daarbo? Amen? Okay, dan moet jy by die Here sit en sê, Here, onthou as die volk in die woestyn gebly het, en nie by die Here gehoor het, Josua gehoor het, Here, wat nou nie? Here, wat gaan aan? Wanneer moet ons skuif nie en wie is U in die situasie nie, sou hulle dood gegaan het in die woestyn. Maak dit sin? Kerk, come on! Elke nuwe seisoen is 'n nuwe manier van beweeg saam met die Here. Jy moet dit snap en ons van julle wat beleef, die Here se hand is nie op my nie, ek voel dit nie. Hoekom? Sodat jy nie by die Here hoor wat aangaan nie. Sodat jy die tydsberekening van die Here verkeerd kry. En omdat jy nie verstaan wat die manifestasie van die Here in die situasie is nie. Die volk het dit ook gehad. Volgende, wat gebeur? 13. Wat doen hy? En terwyl Joshua by Jericho was, slaan hy sy oë op en kyk, en daar staan 'n man teenoor hom met 'n ontblote swaard in sy hand. En Joshua het na hom gegaan en hom gevra, behoort u aan my of behoort u by ons of by ons vyand? Volgende punt, slaan jou oë op. OK, ek moet dit bietjie harder sê.
Slaan jou oë op. As jy nie kan sien waarmee die Here besig is nie, gaan jy baie keer voel alles staan stil. Wat was die ou se antwoord op hom? Wie was daai? Die engel van die Here. Wie is die engel van die Here in die Bybel baie keer? Jesus. Jesus staan met 'n ontblote swaard en hy sê hierdie is oorlog teen wie? Jerigo. Kom aan kerk, kom ons so liggies oor ons opgaan hè. Jy moet vir ou langs jou nou sê, sê vir ou langs jou, hierdie is regtig goed, jy moet luister. Hoor dit gebeur. Eerste wat het hy reg gekry? Hy het erken dat daar iets anders nou aangaan. Tweede is, hy stap na die engel van die Here toe, oë op. Jou oë moet altyd op wat wees? Die hemel. Jou oë moet altyd op wat wees? Die manifestasie van die hemel in ons land. Hoe hou jy oë op die hemel? Deur te onderskei in jou gees. OK? As jy nie die vraag vra nie, gaan die Here nie met jou praat nie. Joshua het moeite gedoen, by die Here gesit en sê, Here, wat gaan aan? Dan laas jy moeite gedoen. Laas jy afgesonder vir 'n dag of wat, en net by die Here gelê en sê, Here, wat gaan aan? Praat met my. OK? Yes, ek het dit. Wanneer doen ons dit? Volgende week? Great, kom ons doen dit, Here. Hoe is u swaard uitgesteek? Is dit oorlog? Is dit boodskap? Is dit liefde? Wat wil u doen? En wat gebeur, dan beweeg die hemel saam met jou. Amen, ek gaan dit 400 keer sê, ek gaan dit irriteer tot dit in jou kop ingaan, in jou hart ingaan. OK, wat is die antwoord van die engel? Hoor die volgende. Dis wat ek nou gesê het, toe daar 'n paar ouens geskrik het. En hy sê, nee. Wat sê die engel vir hom? Onthou, dis die massive engel wat daar staan vir die man met 'n swaard uit. En hy sê vir hom, nee, ek is nie vir jou of vir hulle nie. Nee. Wat sê jy doen? Ek wil vir jou sê, die hemel, en ek moet baie versigtig wees, die hemel is nie vir die vijand of vir jou nie, hy is vir homself. Die vraag is jy vir die hemel? Hoor gaan mooi, jy moet dit snap, kom oor jou vraag van Here, Here, maar ek wil dit, en Here, ek wil dit, en Here, kom ons doen dit, en stop dit, en sit en sê, Here, wat doen ons? Hoe mis jy besig? Hoe kan ek daarby inval? Maak dit sin? As jy konstant aan hierdie kant is van me, myself and I, okay? En dan hierdie kant is die vyand, in die middel het die Here sy plan, val by sy plan in. Amen? Okay? As stem jy saam in, dit is regtig so, sê net amen. Daar's jou plan, daar's die vyand se plan, en daar's die hemelse plan. As jy by die hemelse plan kan inval, kan wat gebeur? Die hand van die Here kan saam met jou beweeg. Ek het nog nooit uitreik gereel waar die hand van die Here nie op het was nie. OK? Dis nie gaan nie oor 'n uitreik nie. Dit gaan oor om te hoor wat die Here wil doen. My tydsprekering is reg en ek beweeg saam met die hemel. En wat gebeur dan? Die hemel betaal daarvoor. Strek op 850 Bybels. Dink jy dit was 'n goeie idee? As ek met 3 Bybels gesit het en ek moes jou smeek deeltyd, was dit 'n slegte idee gewees. Die hemel het dit nie gebek nie. Wanneer jy hoor wat die Here wil doen, jy beweeg saam met dit en jy verstaan die manifestasie van die Heilige Gees, wie betaal die rekening? Sê gou die hemel, is maklik. Die? As dit jou idees, wie betaal daarvoor? Jy. Amen. Hoor wat sê hy? En hy sê nee. Maar ek is die leeroowerste van die Here. Ek het nou gekom. Toe val Joshua met sy aangesig op die grond en buig hom neer en vra hom, wat wil my Heer aan sy diensknegt sê? Yes, daai is goed. Ek is 'n paar goed wat jy moet verstaan. Oh, ek hou van die Bybel, is net awesome. Kyk, wat kon Joshua doen? Joshua verstaan die 3 vrae wat ek nou vir jou verduidelik het. Kyk, die Here sal altyd homself openbaar in die situasie, wie hy is in die situasie. Maak dit sin? Toe Joshua die vraag vra, jy moet die vraag vra. Jy moet by die Here sit en moet vir hom vra, Here, wat gaan aan? Wat gaan nie aan? Toe die vraag vra, antwoord die Here hom en hy sê vir hom, nou is ek in oorlog mode. Hier kom oorlog. Beweeg saam met my.
Hy het sy wil voor die Here neerge lê en gesê, Here, let's do this. Amen. Okay. Amen. Volgende wat hy gedoen het is, ek is oorlog, dis vir die Here daar was. 15, trek jou skoene, okay, dis 'n bietjie funny, trek jou skoene uit, jy's op heilige grond. Wat simuleer jou skoene? Wie se maak op hulle skoene? Ja, tot die groot mense, jy's nou al 50 mee, maak op nog vir jou skoene, en sê my seun, hier's jou skoene, dis wat jy vandag dra. Ek het 'n pel, sy vrou trek hom aan. Wie se vrou trek jou aan? Dis 'n bietjie weird, hou op. Jy's 'n groot mens, moenie meer nie. Ek vra my vrou wel wat dink sy van wat ek aan het. En sy het al vir my gesê daai pas glad nie, en sê ek gaan net so gaan vandag. Ek is 'n groot mens, ek kan doen wat ek wil. OK. Kyk vir my. Jou skoen. Is hierdie eintlik lekker? Ek gaan dink gesonder skoene gaan vandag. Jou skoen verteenwoordig wat? Kyk, dink julle ek het hierdie gekies? Ja, ek weet dit is nou nie dalk cool vir jou nie, maar ek het daarna gekyk te dink ek, ag, dit is so beautiful. Pragtig leer woolies, lyk of dit gaan hou. Ek kan preek daarmee. Jou skoen verteenwoordig jou wil. Amen. Jou skoen verteenwoordig die rigting wat jy wil ingaan. Jou skoen verteenwoordig iets van jou. Wat is die eerste ding wat die Here vir ons sê? Kom aan, trek uit jou skoene. Trek uit jou skoene, jy's op heilige grond. As jy my wil volg, het jou voete en jou skoene geen plek in dit nie. Jy's op heilige grond. It will go where I want it to go. Maak dit sin? Baie van julle het jou eie skoene nog aan, dis kom hierdie nie kan beweeg nie. Die enigste reg wat jy het, as jy Jesus aanneem, ons net een reg, en wat is dit? Het 'n reg om lief te hê. Ja, maar hierdie land is vol regte, broer. Ek het 'n reg om op te... Nee, het nie, hou. Het 'n reg om lief te hê. Ja, maar ek het 'n reg om reg te wees om huwelik. Nee, jy het nie. Jy het 'n reg om lief te hê en gehoorsaam te wees aan die stem van die Heilige Gees. Maak dit sin? Die eerste ding wat die Here vir hom sê, trek uit jou skoene. Trek uit jou wil. Jy's op heilige grond. Val, buig jou knie. En dan sal jy sien wat ek doen. Weet julle, as meeste van my gebede voor die Here, Here, vat net hierdie vleiskas en kan ek hier nog net een keer verheerlik asseblief? Voor Malawi is ek soos Here, al is dit die laaste een, laat dit goed wees. Gebruik my optimaal, asseblief Here. Asseblief Here. Rig my voete waartoe U wil gaan. Kyk, die Here wag vir 'n weermag wat hom toelaat om dit te doen. Amen. Ek dink ek gaan so bly. Dis lekker. Okay, ons gaan aan. 6. Gaan van die volgende een toe. Okay. Maar Jerigo het sy poorte gesluit en was gesluit vanweer die kinders van Israel. Niemand het uit of ingegaan nie. Hoor gou mooi, wie voel 'n bietjie dat waantoe jy beweeg is die poorte gesluit? Okay, moet jy vir hand op te steek nie? Ons kan, wie voel baie keer so? Ek het al baie so gevoel, dan voel ek, Here, dankie vir die twee. Daar moet meer van julle wees. Voel ek, Here, dis asof hierdie freaking deur nie wil oopgaan nie. Ek voel of ek net in 'n muur vasloop. Dit breek. Weet jy al so gevoel? Ha? Die boodskap is vir jou. Kyk, die boodskap is vir jou. Die poorte was gesluit. Wat is die eerste ding wat Joshua doen? Hy gaan sit in die presence van die Here. Hy kyk na die hemel. Hy sê, Here, wat sê U? Wanneer moet ons aanval, Here? En wie is U in die situasie? Volgende, 2. Wie het al 'n pragtige belofte van die Here gekry? Kyk, op 'n stadium toe gee die Here vir my 'n belofte. Hy sê vir my, ek gee vir jou die Kaap. Is nie beautiful nie? Hy sê, daar waar jou voete sit, is dit joune. Sê, ek gee dit in die geesreëling vir jou. Nou, wat kan ek doen? Ek kan my huis elke dag sit en sê, Kaap, jy is pragtig. Jy is myne. Lekker, Here, lekker. Of wat moet ek doen?
Om die kerk begin, ek moet my grondgebied invat, ek moet beweeg in the right season with the Lord, ek moet hoor wat hy wil doen, ek moet besef wat sy oorlog sy mee besig. Frank, wanneer het ons die eerste keer Langstraat toe gegaan? Waar is Frank? Frank? November, last year, nee. Ok, Frank is baie beter as ek met datums. Op een stadium, toe sê ek vir Frank, Langstraat begin klop in my hart. Die Heer het wat gegee die? Kaap. Kerk, jy moet nou hierdie ding snap. Hy het die Kaap gegee. Daar is van julle met massiewe beloftes, maar jy onderskei nie die drie vrae nie, en dis ook om die poorte nog gesluit is. Amen. Wat doen ek? Ek sê vir Frank, ons praat met die ouens in die gemeente, en van die polisie ouens, hulle sê julle weet, is massief gevaarlik. Ons is soos, het geen wanpersepsie daar oor, laat het rarig gevaarlike plek is nie. Frank het nou dag toe, kom maar in hom toe, en hy chat met hom oor die heren, en die ouds sê nie, wat het hy verkoop, heroïne? Kook. Nie, nie blikkie kook nie, die ander een. Hoor gaan mooi, wat het ons eers gehoor? Die heren sê, ek gee vir julle. Kijk, toe sê ons heren wanneer, toe sê die heren, beweeg, ek is met julle. Sê ons, Here, wat doen ons? Hoe is die swaard uit? Toe sê, gaan het hulle lief. Bid vir die sieke, stryf toe, gaan groot. Sê ons die drie vrae in plek, die ou kom met die na Frank, hy sê vir hom, ek het vir jou kook. Kook. Ek weet nie, hoe like kook nie, maar ek nie, man, dis iets wat hulle daar doen. Frank sê vir hom, man, ek het baie sterker goed as dit. Hy sê, wat bedoel jy? Hy sê, man, daar is vir kinders. Dit wat ek het, is die nieuwe ding, chom, is die real deal. Jaycee se vertaling, nee. Dit eindig het die ou rarig intens rol, die drug dealer, hy sê, ek wil weet, wat het jy? Wat? Frank sê, chom, jy het geen idee nie. En na lang gesprek, wat die ou net, hy wil on Frank se netwerk inkom, nee. Hy sê, jy moet goed wees. Sê Frank vir hom, ek het Jesus. Jesus, tjom as hy vir jou, vat hy vir jou. Amen. Amen. Hoor die volgende vraag wat Joshua vraag. Die Heere kom en hy sê vir hom, toe het die Heere vir Joshua gesê, kyk, ek gee vir jou wat? Met sy koning en sy dapper helde in jou hand. 3. Julle moet dan, wat sal die Heere altyd vir jou sê? Julle moet dan. Wat is die julle moet dan oor jou lewe? Of hou jy van die toe deur? Kerk? Wat sê die Heere oor jou lewe, waar hy vir jou sê? Julle moet dan. Wat sê hy? Okay, trek jou skoene uit, humble jouself, val op jou gezicht, gee jou vleiskas vir hom en sê, Lord, I will. Sê net wanneer. En jy gaan die hemel sien beweeg saam met jou. Amen. Okay, die probleem met ons boere is, ons kan oor die Drakensberge trek, want ons is harre kop. Van julle wat nou amper lelike woordjie gesê het. Want ons is arrogant, nee. As jy 'n boer in die regte rigting kan laat kyk, en jy kan besef dat die Here, hoekom dink julle, hoor gou mooi, hoekom dink jy die Here jou Suid-Afrika toe gestuur? Want hy weet jy's harde kop. Hy weet, die wat nie weet hoekom die wit mense Suid-Afrika toe gekom het nie, kan ek vir jou sê, goeie wijn, nie is die daar jy nie. Ok? Braai vleis is ook nie hy nie. Biltong kan ook deel van wees, maar ek dink ook hier is dit nie. Vir een rede om die evangelie deel jou Afrika te vat. Hoor van my kerk, jou voorvaders is hier na toe gestuur om die evangelie deel die hele Afrika te vat. Maar ons het gestop by die goud en die diamante in Johannesburg. Sê vir jou langs jou, sies man, jy moes nie gestop het nie. Amen. Een ding van 'n boer, as hy kan besef wat die Here oor hom sê,
hy kan besef, die Afrikaner kan besef wat die Here hom voorroep, kan ons weer begin beweeg. Het jy my? Kan ons weer begin beweeg. In the right season, in the right time, with the right word, kan ons weer die land terugvat vir die Here. Maak het sin vir jou, die hemel gaan ons back, ons moet net hoor wat die Here wil doen. Het jy my? Dis wat voor ons roep. Come on, kerk. Come on, dis in jou bloed. Al wil jy dit sidestep, jy kan nie, dis in jou DNA geplant. Ok, ek gaan nou nie emotioneel op jy. Kom, gaan aan. Ok, volgende karakter wat ook deur dit gaan, is Paulus. Blaai vir my na Handelinge toe. Ach, ek het so 5 minute. Dankie, Jesus. Ach, halleluja. Kies, so is baie interessant. Ek staan hier voor en ek sien letterlik hoe die Here vir baie van julle deure oopgemaak het. Ek sien hierdie pad wat die Here vir jou oopgemaak het in die land, in wat aangaan. Hoor ge mooi, wie weet dat dit wat die Here sê is die finale woord en hemel en aarde moet luister. OK? Daar's 'n woord vir die Here oor jou sê, kry hierdie 3 stappe in plek asseblief. My hart is jou herder. Paulus skryf en hy sê dat jy mooi moet wees met my in eerste plek, want ek moet waak oor jou siel. Jou herder moet waak oor jou siel. Dis ook om jy in die church hopping doen nie, dis kom jy in 'n kerk is. Waar jou herder jou ken, waar hy kan waak oor jou siel. As jy gehop het, hierna toe is dit okay, maar bly nou. Dat ons kan waak oor jou siel, hokom, dat ons kan sien wat die Here met jou doen en jou help om daar uit te kom. Maak dit sin? Okay. Het glad nie hoekom ek dit gesê het nie. Handelinge 9, Paulus kom, en wat gebeur? Handelinge 9 vers 4, en hy val op die grond, en hoor een stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Daar gaan altyd een stem wees wat met jou praat in jou diepte van jou hart. Wat is die eerste ding wat hy sê? Hy sê, wie is u Heer? Okay, hy het verstaan, hy het eerste gesê, onthou, hy sê, Saul was wat? Hy was 'n gelowige man gewees, net aan die verkeerde kant. Hy het gedink, hy is die gelowigste ou, en dis kom die Christen vervolg het. Hy het 'n passie en 'n branding vir Here gehad. Hy het net nie besef, daar's Jesus wat gekom het nie. Eerste wat hy vra is, hy sê, wie is die Here? Hy sê, wie is die? Okay. Volgende, en hy val op die grond, en hy hoor 'n stem wat vir hom sê, Saul, Saul, bla bla. En hy sê, wie is die Here? En die Here antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. Daar gaan altyd prikkels wees. Luister na die prikkels. Wie weet wat prikkels is? Dis die Heilige Gees, nê? Hy gaan altyd prikkel. Daai Griekse woord, ek en Marzon het so 'n paar debatte gehad oor en toe wen sy. Die prikkels word vergelyk met 'n stok in die ou dae wat hulle bees gesteek het om in die regte rigting in te gaan. Dis nie 'n sagte prikkeltjie nie. Dis pa. Pa. Kyk, die Here kan partykeer baie hard praat hier binnekant. Amen. Maar omdat jy jou eie skoentjies aan het, nê? Kan hy nie beweeg nie, want jy wil nie in lyn kom nie. Amen. Jesus, dit word warm hier binne. Sê hy vir hom, hy sê, en terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy, Here, wat wil u hê moet ek doen? Wees u Here, wat gaan aan hierso? Wat wil jy, moet ek doen? Wat is die plan? Wanneer moet dit gebeur? Okay. Saul kom en hy is blind. Baie keer is van ons blind, tot ons by die plan van die Here uitkom. Amen. Jy voel blind, die deur voel toe. Okay. Toe Paulus gehoorsom is, en hy kom by die stad, met die naam wat? Wat is die straat se naam? Regheidstraat. Regheidstraat, straight. Toe hy by die plek uitkom wat die Here vir hom het, wat gebeur? Skille val van sy oë af. En hy sien. En ek bedoel, ek ervaar regtig dat die Here vanoggend by van julle skille wil afval. Amen. Ek voel hy wil goed van jou verwyder. Ek gaan net so vinnig deur die laaste paar gaan.
Jesaja 40:31, kan ons dit gaan op die bord kry. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Dit glad nie wat mat beteken nie, maar ek dink is moeg. Of pap of iets. Kyk, hoor gou mooi. As jy weet dat jy weet dat die Here iets vir jou sê, jy wag op hom en hy praat met hom, wat gebeur? Arends vlerke. Amen. Wie glo is in hierdie land geplaas? Vir 'n tyd soos die. Baie geluk, dis hande wat nie opgaan nie, jy mis die Here. Jy is geplaas vir 'n tyd soos die. Die wat sy hande opgaan het, baie geluk, jy hoor die Here. Dis die eerste plek. Here, wat sê u vir my in die land? Ek kyk oor. Ah, en omdat ek gehoor het, vlieg ek. Vlieg ek en ek is nie bang nie. Ek vlieg, Here. Kaartloop en ek word nie moeg nie, want in my gees het iets my gedeel. OK, volgende punt. Handelinge 1:7. En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye en geleenthede te weet wat die Here die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Nou, daar is die ouens het vir die Here gevra wanneer kom hy weer, so as 'n bietjie uit konteks uit, wat ek net vir julle wil wys, is ek wil vir julle wys dat die Here 'n tyd het en hy het 'n sekere mag wat bepaal word en ons moet indruk in konteks eintlik en vir hom vra, Here, wanneer is dit? So eers sê, sit by die Here, jy kry 'n plan, dit gee jou hoop, want hoekom? Jy hoor dat die Here actually omgee. Jy hoor dat die Here met jou praat. Jy sê, "Ah, jy het al gevoel hoe die Here met jou praat." Dis lekker, nê? Jy sê lekkerste lekker. Dan tweede is, van kom jou tydsberekening reg. Derde, klaag Liedere 3:24. Die Here is my deel, sê my siel. Daarom sal ek op hom hoop. Daarom sal ek op hom hoop. Die Here is jou deel, oké? Okay? Daar's 'n plek vir jou hoop in hom is. En dat jy weet, hy wil, dis jou deel. Sê vir jou langs jy, dis jou deel. Dis jou deel, kerk. Nou moet jy net uitvind wanneer jou deel release. Amen. Ek het nog 2 stukkies wat ek wil deel. Is dit oké? Okay? Wanneer is jou deel? Wanneer, Here, Sagaria 4 gaan vir sien toe. Toe antwoord hy en sê vir my, dit is die woord van die Here aan Zerubabel, naamlik, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here van die leerskare. Deur my, hoe skuif ons goed? Deur God se gees. Volgende stuk, hy gaan aan, hè? Kan jy weer al terug gaan, ekskuus? Wie is jy, Grootberg? Sê, wie is jy, Grootberg? Voor jou, voor my. Sê, voor my. Sal jy toch 'n gelyke word? En hy sal die sluisteen tevoorskyn bring onder uitroep van genade, genade oor hom. Volgende. Die hand van Zerubabel het die fundament van hierdie huis gelê en sy hande sal dit voltooi. Hoor gou vir my kerk, die Here het jou hier geplaas. Hy het 'n doel met jou en daai doel sal tot die einde toe deurgaan as jy daai 3 vrae wat ek vir jou gegee het net konstant toepas. Laasteen, dan sal jy weet dat die Here van die leerskare my na julle gestuur het. Amen. Kan ek afsluit daarmee? Ek vir iets gegee om oor te dink. Ek glo met alles in my dat baie van ons loop op die oomblik in 'n muur vas. Kan jy voel ek druk maar kom nie deur nie. Trek terug, sit by die Here en vra daai 3 vrae vir hom. En wanneer jy op die regte plek op die regte tyd is en gehoorsaam aan sy stem en sien wat hy wil doen, dan is daar geen berg wat voor jou sal staan nie. Dit moet skuif. Dit moet skuif. Dit moet skuif. Amen, kerk. Kom ons sluit die oë. Kan die voorsangers my vorentoe kom asseblief? Dis 'n grappie. Band kom.
Sluit net jou oë. Sluit net jou oë. Word net rustig in die presence van die Here. Kishatatabasi. Dankie Here Jesus. Dankie Here dat U lief is vir ons. Dat U groot planne het met ons. Dankie Here dat 'n berg nie moet bly staan nie, maar gehoorsaamheid aan U stem moet hy skuif. Eerste wat ek wil hê jy moet doen is as daar berg voor jou is, sien hom. Sien hom in die gees. As daar 'n hekpoort is wat toe is, sien dit, dis oukei. Okay. Dis nie 'n probleem vir die Here nie. Ah, Here, praat. Okay. Ek voel die Here wil iets doen vanoggend. Dit wil almal so net toe is. Ek wil hê ons moet die volgende doen. Ek wil hê as jy gemakliker stil mee as jy nie is nie, doen dit in elk geval. Ek wil hê jy moet jou skoene uittrek en op jou knie voor die Here gaan en sê, Here, ons is op heilige grond. Ek lê met hierdie my skoene, my wil voor U neer. Vlei bid net agter my aan, sê net Here Jesus. Ek trek my skoene uit. As 'n profetiese aksie. Om te sê nie my wil nie, maar U wil. Gesels weer met my Here. Wys my wat is U plan? Wys my wanneer U plan wil doen. Wys my wie U in die situasie is. Daar begin die Here met julle praat. Staan net, hy net aan sit. So dankie Here, release net die presence in die hele plek in Jesus naam. Nie ons wil nie, maar U sin. Nie ons wil nie, maar U sin. Nie ons wil nie, maar U sin. Sê Here Jesus, praat kliphard met my. So sprikkels in my hart, dat ek het nie kan mis nie. In Jesus naam. So, ek voel hier die Here rigting, hy wys rigting aan geers, en hy gaan baie sterk vir julle rigting kom gee. Baie sterk, baie sterk. In Jesus naam. Amen. Jy kan staan.